Hallo graad 4, video 45. O, dit wys my net hoe slim julle is en hoe oulik julle is. Ons het donderdag, toe julle ons allemaal in die skool was en ek ook weer 'n slag, het ons hierdie bladsykie geplak. En jy het eintlik daar geskryf 9 Julie en toe het ek vir jou gesê jy moet skryf en 13 Julie, as jy reg onthou. So hierdie blaadjie is nou in jou boek reeds geplak. Ek kan nie onthou of daar by jou staan tyd 2, soos hier nie, maar dit maak nie saak nie, of daar net staan tyd, en of daar staan tyd 2, maak nie saak nie. Dit was in elk geval hier die spesifieke werkvel. En toe ons daar aan begin werk, hierdie is nou maar net hoe ons kan uitwerk wat, as iemand vir jou vra, jy gaan vir 5 minute weg wees, hulle gaan vir 5 minute weg wees, en iemand sê vir jou, hoeveel sekondes is dit, of as jy weet, jy gaan vir 2 jaar weg. Hoeveel maande is het? Of as jy vir 3 weke vakantie gaan hou, hoeveel dae is dit? Of as jy vir 4 dae gaan vakantie hou, hoeveel uur is dit? En ons het daai eerste deeltjie mos met julle gedoen. Hierso is jou lysie met al die antwoorde op. Maar ek het dit hier ook gedoen. Die eerste kolommetjie wys vir jou al hierdie goed wat hier staan. So, ons gaan dit nou uitwerk en ek gaan weer hierdie doen. Hierdie gedeeltekie wat ons gedoen het. Ons het mos nou gesê, daar 60 sekondes in 'n minuut, né? In 'n minuut. Nou, vra hulle daarso, hoeveel sekondes in 2 minute? Dit staan daar op jou blaadjie. 2 minute. So, as jy hulle vir jou vra, hoeveel is in 2 minute? Hoeveel sekondes is in 2 minute, dan gaan jy mos wys, ag sê, of dink, dis 2 keer 60. En 2 keer 60 is dieselfde as 2 maal 60. Reg. So, dan het ons ook gepraat van, as jy nie weet hoe om in 60's te tel nie, dit is eintlik maar soos om in 6 te tel. So as jy daai 0 dooddruk en jy sê 2 maal 6, 2 maal 6 is gelyk aan 12. En omdat jy 60, wat dan 10 is, 6 10, omdat jy met 10 gemaal het, dan sit jy net die 0 by. So 2 keer 60 is soos 2 maal 6, wat 12 is, en omdat 6 tiende is, moet jy net onthou om die tiende by te sit. Dieselfde. Hoeveel sekondes is in 3 minute? Dan gaan jy mos weet. Dit is 3 keer 60. Wat is 3 maal 6? Is 18. En omdat 10 is, sit jy die 0 by, dan is dit 180, nee. So daarso is 120 sekondes in 2 minute, 180 sekondes in 3 minute, hoeveel sekondes in 4 minute? 4 keer 60. As jy jou tafels ken weer eens, onthou julle hoeveel keer het ek al gesê, tafels, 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 kom oral in, ne?
4 maal 6 is 24. En omdat jy met 6 10 gemaal het, sit jy die 0 by. So, dit is 240. 5 minute. 60 sekondes. So, dit is 5 keer 60. 5 maal 6 is 30. En dan sit ons die 0 by van die 16. So dan is het 300 sekondes in 5 minute. En hoeveel sekondes in 6 minute? Dan is het 6 keer 60 sekondes. 6 maal 6 is 36. En ons sit die 0 van die 16 by. As ons met 10 maal, is dit 'n 0 by, nee? Ja, onthou dit. Nou, die volgende groepie werk precies dieselfde. Een van julle, een van die seuns, het vir my nou die dag gesê, juffrou, die minute werk nou net soos die sekondes. En dit is waar. Ek gaan nou sommer die ander kleur gebruik. Hulle vra hierso, of sê, daar is 60 minute in 'n uur. So, dit werk eintlik presies dieselfde. Daar is 60 sekondes in 'n minuut, en nou is daar 60 minute in 'n uur. So, nou vra hulle hoeveel minute is in 2 uur. So, dan sê 2 keer 60 minute. En wat het ons daar gekry? 2 keer 60 sekondes. So hoeveel is 2 keer 60 minute? 2 maal 6 is 12. En die 0 by. So, as jy hoeveel minute in 2 uur? Want daar is maar 60 minute in 1 uur. So in 2 uur is dit 2 keer 60. Dan is dit 120. Hoeveel minute in 3 uur? Dan is dit 3 keer 60. 3 maal 6 is 18 en die 0 van die 60 kom ook by, want as mens met 10 maal enige vorm van 10, dan is sit mens die 0 by. So dit is 180. Nou wil ek hê, jy moet vir my hierdie rykie self op jou eie voltooi. Ek sal 'n foto stuur van die memo môre. Gaan ons hierso. Hier staan, daar is 24 uur in 1 dag. Hoeveel uur is dan in 2 dae? Hoeveel uur is in 2 dae? Kyk of die oranje duidelik is. Gaan maar nie die oranje gebruik nie. So, dit is 24 uur in 1 dag. So, hoeveel? Gaan in 2 dae wees. Hoeveel uur in 2 dae? So, dit is 2 keer 24. So, as jy dit so in jou kop kan optel, is dit wonderlik, maar as jy dit moet uitwerk, 24 maal 2, 2 maal 4 is 8, 2 maal 2 is 4, dan weet ons, 2 keer 24 is 48. Goed, so ons gaan dit daar skryf, 48. Ek gaan net vir jou die tweede enetjie maak en jy moet vir my die laaste enetjie maak. Kyk bietjie daar. 10 daar. Kom ons kyk bietjie of jy mooi onthou wat ek vir julle geleer het van 10. Reg. Goed. So ek gaan net gou genoeg hoeveel uur in 4 en 8. Ja, hoeveel uur in 3 dae? So as daar 24 uur in 1 dag is, hoeveel uur is in
3 dae. So, dit gaan 3 keer 24 wees. En as jy dit so wil uitwerk, kan jy, is 24 maal 3. Nee. 3 maal 4 is 12. 3 maal 2 is 6 plus nog daai 1 is 7. So, hoeveel uur is in 3 dae? 72 uur. Dan laaste 1 gaan jy op jou eie doen. Dan staan hier. Hier hoef jy net die 7 maal tafel te ken. Dit is eintlik baie lekker. Hoeveel dae is in 1 week? 7 dae. Hoeveel dae gaan dan in 2 weke wees? So, dit is 2 keer 7. 7 dae in 'n week. 2 keer 7 is 14. Keer 7, 4 keer 7, 5 keer 7 en 6 keer 7. Jy kan dit nou vir ons lekker invul. Nou 12 maande in 'n jaar. Dis net jou 12 maal tafel. Ons gaan gou kyk. As jy 12 maande in 'n jaar het, nee? Hoeveel keer gaan jy in 2 jaar hê? Kom ek vee daai gou uit. Want ek gaan dit anders omdoen. 12 maande in 1 jaar. Hoeveel in 2 maande? Ag, in 2 jaar. So, 12 maande in 1 jaar. So, in 2 jaar, 2 keer. 12 is 24. 3 keer 12 is 36. 4 keer 12 is, kom, nou hoop ek jy gaan jou tafels ken. En hierdie laaste ene is daai beginsel daar. Is belangrik. 10. 10 keer. Daar ook. 10 keer, nee. Goed, nou, een dekade is ons 10 jaar, nee. Een dekade is 10 jaar. Hier so staan, daar is 10 jaar in een dekade. So, wat moet jy nou doen? Dit is, as jy by daai een kom, 2 keer wat? Hoeveel is in 'n dekade? 10 jaar, né? Maar wat gaan in 2 jaar wees? 2 jaar gaan 2 keer 10 wees. Dis mos nou 20. 3 keer 10. 4 keer 10. 5 keer 10. En 10 keer 10. Ja, nou, staan hier so 100 jaar in 'n eeu. Ons maak gou so. 1 keer 100 is 100, nee. 1 keer 100 is 100. Dis moes nou waar daar staan. 100 jaar is 1 eeu. In 2 eeue, soos daar staan, hoeveel jaar in 2 eeuwe? So, 2 keer 'n eeuw. 2 keer 100 is wat? 200. Ja. Hoeveel keer 100 is in 3 eeuwe? Hoeveel keer 100 is in 4 eeuwe? Hoeveel keer 100 is in
8 eeuwe. En hoeveel keer 100 is in 10 eeuwe? Ek wil net laat ons hierdie invul, want ons het mos gesê 10 jaar in 1 dekade, so dat is 20 jaar in 2 dekades. By 12 maande in 'n jaar, ek het 3 van hulle gedoen. Hierso, 2 van hulle gedoen. 12 maande in 'n jaar, so in 2 jaar gaan daar 24 maande wees. En in 3 jaar, wat is 12 maal 3? 36, nee. Nou, 100 het ons gedoen. Ons het gesê 100 jaar in 1 eeuw. So 1 maal 100 is 'n eeuw. 2 eeuwe is 2 keer 100 is 200. Hoeveel gaan 3 keer 100 wees? Ja, 300. 4 keer 100 400. 8 keer 100 800. En 10 keer 100 is weer daai beginsel wat 'n baie belangrike beginsel is. 10 keer 100. Maar ek gaan dit nie vir julle nou sê nie. En ek wil hê julle moet vir my net tot hiersoop invul nou van self. Onthou, dit is elke keer net 'n maalsom met daai getal wat daar is. Reg. So, ek wil julle moet baie mooi verstaan hoe hierdie beginsel werk. As ek vir julle dit vra in 'n toetsie of in 'n werkvelletjie of wat ook al, dan moet jy kan weet net hoe om dit uit te werk. Dit is mos nou eintlik net wat maalsomme. Reg. Hierdie gedeeltetjie sal ons woensdag in die klas doen. So ons gaan hier onder aanskryf, net daarso. 13 Julie. Reg. So, hierdie deeltjie gaan ons woensdag doen, wanneer ons weer by mekaar kom. Ek gaan nie op 'n video wees nie. So, mooi bly en dankie vir die luister en flukswerk aan julle maalsomme. Net maalsomme. Regtig net lekker maalsomme. Mooi bly, hoor.